Lekker Beplanners. Jy is seker nou besig met hierdie boekie, Vermenigvuldigingsfeite, verenig deur veelvoud van 10. So, hoe dit lyk is, byvoorbeeld, ons het 6 maal 10. Nou, om hierdie op 'n baie maklike manier te doen is, gaan kyk eers na jou ene, vergeet eers van jou 0. Wat is 6 maal 1? Dit is 6. Daai nulletjie sit jy net achteraan. Net seker maak mens kan dit sien. Okay. Okay, kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld. 7 maal 40. Moenie skrik as jy 'n groot getalletjie sien nie, want jy gaan net jou ene eerste maal. So ons gaan sê, wat is 7 maal 4? Dit is 28. Onthou jou maaltafels baie mooi te gaan leer. So 7 maal 4 is 28 en dan die nulletjie gaan jy net weer agter sit. Dan is dit 280. Kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld. Kom ons sê 5 maal 70. So ons gaan sê 5 maal 7. Dit is 35 en die nulletjie sit ons net agter, 350. Okay, kom ons kyk na vlak 2. Nou by vlak 2 sal julle sommetjies sien soos byvoorbeeld 4 is waar jy jou maaltafels baie goed moet ken. Ons gaan kyk na 32 en 4. So, julle dink nie nou aan die nulle nie. Nou gaan ons deel, want van die kant af wys dit vir ons, ons moet maal. So, enigiets dan nou van daai kant af, die kant toe moet ons deel. Ons gaan sê 32 gedeel deur 4. So 4 kan nie in 3 ingaan nie, maar 4 gaan in 32 in 8 keer, want 4 maal 8 is 32. So dit is baie belangrik om jou maaltafels te ken. So dan sien ons nou, ek het 32 gedeeld deur 4 is 8 en dit is ons antwoord. Want die 0 het ons hierso gevat en so toe gevat, as julle die vorige sommetjies onthou. So nou gaan ons nie hier ook 'n 0 skryf nie, dit is net 8, want hier is klaar 'n nulletjie. So kom ons kyk gou na hierdie enetjie ook. So ons het 35 en ons het 5. Nou, ons gaan nou weer gaan deel. Hoeveel keer gaan 5 en 35? 5 maal wat? Nog 35. Dit is 7. 5 maal 7 maak 35 en daai nulletjie het ons daar agter gesit. So ons gaan nie nou hier enige nulletjies bysit nie. Ons hou ons enkel getalletjie hierso. Daar's klaar 'n 0 en dit wys ons daar moet net 1 0 wees. As daar 2 nulle was, dan sou ons definitief hier 'n 0 gesit het, want dan kort ons 'n 0. Ons kan nie net 1 0 hê nie. Maar hierdie sommetjie wys vir ons daar was net 1 0, so ons het net 1 nulletjie. Okay, en dan vlak 3. Okay, nou gaan julle mooi kan sien wat ek bedoel met die nulletjies. Nou hierdie 9 wat hulle vir ons gee, het glad nie 'n 0 nie. En hier in ons sommetjie moet daar 'n 0 wees, want die antwoord is okay. Want die antwoord wys vir ons daar is 'n 0. So kom ons kyk gou weer. 63 gedeeld deur 9, omdat jy moet mooi jou maalsommetjies gaan ken. Dit gaan wees 7. Maar ons kan nie net 7 nie, want die antwoord is nie 63 nie, die antwoord is 630. Ons moet 'n nulletjie hier so sit, want die antwoord sê vir ons daar moet 'n 0 wees. Dieselfde hier. 9 maal wat maak 81? Of 81 gedeeld deur 9. 81 deel by 9 is 9. So ons weet, ons moet 9 hier skryf. Ons kan nie net 9 skryf nie, want die antwoord sê vir ons, daar moet 'n nulletjie wees. So ons maak 'n nulletjie. Dan is dit 9 maal 90 maak 810. En dis hier te doen. Ek hoop julle kom reg en vra enige vragies in die comments en sien julle volgende keer.